Goeiemôre, goed en julle. Daar is hy, wat 'n wonderlike dag is dit nie. Dis 'n wonderlike week wat voor ons uit lê. Ek sien soveel uit na dit wat die Here vir ons in stoor het. Ek kan vanoggend net jubel, juig, bly wees en weet die Here is vir ons en nie teen ons nie. Die Here is die een wat ons voorsien. Die Here is die een wat ons deurdra. Die Here is die een wat ons bemoedig. Die Here is die een wat vir ons sê, gaan vorentoe. Moenie moedeloos raak nie. Moenie opgee nie. Ek is met jou. En weet jy wat? Op daai woorde hou ek vas. Daaraan hou ek vas aan die Here, want sy beloftes is vir my. En mense, ek wil vir julle sê, ons is nou in die 4de maand. Ja, ons raak nie moeg nie. Baie mense is moeg. Ons raak nie moeg nie. Ons raak nie gedaan nie. Ons staan op, ons jubel en ons juig in die Here. Die Here is vir ons, man. En as jy deur omstandighede gaan, ja, jy moet daardeur gaan. Die woord van die Here sê jy moet, en jy moet daardeur gaan sodat jy beproef kan word. Want as alles net smooth gaan, dan kan ons nie beproef word nie. Maar as jy 'n bietjie sukkel en 'n bietjie deur dinge gaan waar omstandighede moeilik gaan, dan moet ons deurgaan. Weet jy hoekom? Want ons moet deurgaan met 'n gejubel, 'n gejuig. Jy weet, die tyd toe Josef verkoop is, sy broers hom verkoop het. Luister hierso wat sê die woord. Die woord sê vir ons, hierso in Psalm 105 vers 17, 18 en 19. Hy het 'n man voor hulle uitgestuur, Josef as 'n slaaf verkoop. Hulle het sy voete in boeie geknel. Hy moes ook deurgaan. Hy moes in hier deurgaan. Hy moes verkoop word aan 'n slaaf. En luister verder, en dan sê die woord, hy self het in die eisters gekom. So hulle het hom vasgeboei aan eisters en hom so in Egipte land ingebring. Dan sê vers 19, tot op die tyd dat sy woorde uitgekom het, die woord van die Here hom beproef verklaar het. Okay, so Moses moes daar deur gaan, en Moses moes deur die lyding gaan, want die woord van die Here moet ons beproef stel. Tel nie jy raak opgeblaas en kwaad en dikbek en jy gaan te kere soos 'n hooligan nie. Dien die Here met vreugde, dien hom, maak nie saak hoe jou omstandighede, loof en prys hom, staan op, jubel en juig in die Here, sodat jy deur die beproewing kan gaan, deur die beproewing van die Here kan gaan en vir die Here wys, jy kan dit hanteer. Jy's 'n goeie leidsman. Die Bybel sê ons moet dit kan hanteer soos 'n goeie soldaat en 'n leidsman. Maar as jy die hele tyd gaan opgeblaas wees en dikbek wees, gaan jy die hele tyd fail. Jy gaan daai toets oor en oor en oor en oor en oor en oor skryf. Maar as jy hom nou kan hanteer, jy kan vir die Here wys, maak nie saak nie hoe moeilik dit gaan nie. Maak nie saak of omstandighede jou staan op. Ek kyk nie na my omstandighede nie, ek kyk op na die kruis. En dit is wat ek vanoggend vir jou wil sê. Kyk op na Jesus. Hy is die Christus wat opgestaan het uit die dood uit. Hy is. Die Engelse Bybel sê in Openbaring, he lived, he died, and he lived forevermore. Halleluja. Maar dan sê die woord ook vir jou, hy het die sleutels van die hel en die dood. Prys die Here. That is the Son of God. Dit is die Seun van God. Dit is die Lam van God. Dit is die woord van God. Halleluja. Prys die Here. Amen en amen en amen. Kom ons sluit net ons oë. Here Abba Vader, ons kan vanoggend kom met 'n opgewondenheid in ons siele. Ons kan vanoggend uitkyk na die genade wat U vir ons het. Here, wat U vir ons instoor het. Ons kan alleenlik na U toe kom deur U Seun Jesus Christus, wat die lewendige Jesus is, die Christus is. Here, Wat ons sondes op hom geneem het, gesterf het vir ons, opgestaan het uit die dood uit, opgevaar het na U toe. Here Vader, sodat ons die belofte kan kry wat die Heilige Gees is, die trooster is en ook ons leermeester is. Here Vader, laat die Heilige Gees ons nog meer leer. Here, hier kom ons vanoggend. Here, ons weet baie van ons mense gaan deur omstandighede. Here, of dit nou siektes is, of dit nou finansiële druk is, of dit net probleme is, wat dit ook al mag wees, Here. Here, laat ons nie opgeblaas sal wees nie, laat ons nie kwaad sal word nie, laat ons nie tantrums sal gooi en te kere gaan soos hierdie wêreld nie, maar laat ons sal wees soos die kinders van die Here, wat dit kan verdra, opkyk na U, vreugde in ons hart hê, met blydskap die Here nog steeds kan dien en kan uitsien dat U vir ons sal help, want U woord sê, U sal niks op ons pad sit wat ons nie kan hanteer nie. En wanneer dinge baie erg gaan, sal U ook saam met die beproewing vir ons die uitweg gee, Here. Here, sodat U woord ons kan, soos hier so in Psalm 105 vers 19 op die einde staan, Here. Here, die woord van die Here hom beproef kan verklaar. Here, laat U ook ons lyding waardeur ons gaan, Here, wanneer ons dit met 'n goeie hart kan verdra, dat U ons kan beproef en sê, luister hierso, jy's 'n goeie dienskneg. Here, daarom wil ons jubel, daarom wil ons juig, want U woord is die waarheid en U woord is vir ons. En Here, daarom bid ons vanoggend. Ek bid vanoggend, Here, laat mense sal kyk met nuwe oë na U. Here, laat mense nuwe vreugde sal kry. Here, laat hulle nuwe olies in hulle, laat hulle verfris sal word, laat hulle kan uitsien wat God vir ons instoor, laat hulle kan uitsien wat die Here vir ons kan doen en kan weet God is able to do more what we can bear. Halleluja, prys die Here. Here, daarom bid ons vanoggend, Here, kom met die grootheid, kom met die magtigheid, vergewe ons weer bestrewigheid, hardkoppigheid, eie wys, ons slimheid, vergewe ons volk, Here, vir ons luiheid ook, Here. Here, vergewe ons. Here, laat ons vanoggend opkyk na die almagtige God en weet U is daar. Here, laat ons vanoggend opkyk, Here, en weet U gee om. Here, ons bid ook vir Jerusalem. Ons vra U, Here, vir vrede vir Jerusalem. Here, ons bid vir Israel. Ons vra U om saam met elke vrou, man, kind daar te wees, behoed en bewaar, beskerm, voorsien in hulle, seën hulle, Here. Gee hulle leiers goeie insig, wysheid en kennis. En dankie, Here, dat U die God is van Israel. Glory, glory, halleluja. Prys die Here. Here, dankie, Here, vir U goedheid en U guns wat op ons is, elke dag, elke moment, elke tree. Dit alles vra ons in die wonderlike naam van Jesus Christus van Nasaret, die woord van God, die lam van God. Here, tot eer van God, Abba Vader, die God van Abraham, Isak en Jakob, die skepper van hemel en aarde, Yahweh, Elohim, Adonai, King of the universe. Ja, Here, alles tot U, tot eer van U heilige naam, deur die krag van die Heilige Gees. Amen en amen en amen. My broers, my susters, kom ons hou aan die Here dien met 'n opregte hart. Kom ons hou aan die Here dien. Ons loof, ons prys hom, ons eer, ons verheerlik. Kom ons jubel en ons juig verder vandag. En ons hou vas en ons sien uit wat die Here vir ons instoor. Ons sien uit dat die Here saam met ons. Ons sien uit dat God ons situasie gaan verander, want ek en jy kan dit nie doen nie. So die Here is die antwoord. Prys die Here, blessed is his name. Halleluja, glory, halleluja. En op hierdie noot gaan ek vir jou sê, onthou, ek het nie vanaand kom saam program nie, hy gaan deur die dag hier by 3-4 uur se kant moet geskied. Ek moet hom daar iewers inpas en laat ek vir die siek mense kan bid. Ek het 'n meeting vanaand, so dis so kyk maar net uit op my platform. Ek kan nie vir jou sê presies wanneer nie. En so ja. Wees geseënd, wees gegroet tot dan en weet die Here het jou lief. Dien die Here, man. Begin smile. Jubel en juig in hom. Daar sê. Shalom julle. Bye bye julle.